Lamb Champs! Welkom bij Lamb Champs. Hier langs mij staan Louis van Chadochef. Je hebt nou even ons verduidelijk, waar kom je naam vandaan? So Chadochef is nou al omtrent so 38 jaar al in die bezigheid. Ja. So, dat was nou een hele rukkie terug wat my oom met hierdie besigheid begin en dit was eers 'n skaduwee gewees, maar ja. Toe was hy naam nou gevat ja. En toe is nou Chadochef. So dit was eers Chadochef. Chadochef, ja. Nou, ons praat nou van die ding, hierdie braaier. Nou Louis, harde vir ons deur. Wat jy kan nou hierbo braai en jy kan hier so eiertjie braai. Verduidelik vir die mens. Chadochef het nou hierdie braaier ontwikkel omdat mens weet hoe verhaai Suid-Afrikaners hou van om saam te kuier. Nou die lekker ding vir hom is jy kan heeltyd 'n vuurtjie hê terwyl jy nie jou vleisietjies maak. Nou hoe hy werk is hoe meer vuur jy maak, hoe meer buig hierdie plaat binnekant toe, so jy daar gaan nie enige vet op jou skoene lê nie. Ja. So dis nou 'n eiertjie ook hier gaan maak. Ja, jy kan 'n eiertjie maak, jy kan 'n steik maak. As jy nou hierdie ronde gedeelte nou hierbo uithaal en jy vir jou potjie hier insit, is 'n bietjie warm op die oomblik. Ja. Maar so hoe meer hout jy insit, natuurlik hoe warm word jou plaat. Ja. Jy het natuurlik nou hierso omdat jy nou die meeste van jou hitte is in die binnenkant. So hy het nou verskillende hittegrense hierso. Ja. So jy kan nou 'n steikie daar braai, jy kan jou wors hierso sit en miskien 'n hoenderkie langs die kant. Dis nou is warm van hier af. Hy is lekker wit. Nou tegniese details het hy nou gesê dis 8 mm staal of so iets. Ja, dis 8 mm staal wat ons hier in die bokant gebruik. Dis vlekvrye staal. Dis nie vlekvrye staal nie, hierdie is gewone carbon steel, kom ons so sê. Maar dis amper daai goeders wat hulle op die panser goeder sit wat as jy hulle skiet met 'n AK-47 ricochet die presies ja. Die patroon is so hy is bulletproof. Ja, prakties. Weet hy uit op jou top panel en alles het hy nou 'n leeftyd te waarborg op. Ja. So hy sal jou vir ewig hou. Hy is nou hy's effens van 'n gewiggie, maar jy kan hom sit op jou plek ja. En daar sou hy nou braai en is lekker want almal kan hom staan soos ek gesê het. Nou kyk nou Suid-Afrikaners, hierdie is innovasie. Ons het meer daarvan nodig. As iemand so 'n bedryf wil koop waar kry hulle julle? Ons het dit hier onder sit, maar sê vir ons wat is die webblad se naam? So dit is www.chad-o-chef.co.za. Goed. Lamb Champs wil graag die volgende borgers bedank.